Goeiemôre vriende, dis Saterdag 6 Junie. Baie welkom by ons laaste oordeenking van die week. Ons is besig met tekste waarin gelykenisse, vergelykings gemaak word tussen bome in die natuur en ons as God se koninkryksbome. Ons tema vandag is snoeityd. Ons lees saam met Johannes 15 vers 1 tot 3. Ek is die ware wingerdstok en my Vader is die boer. Elke loot aan my wat nie vrugte dra nie, sny hy af. Maar elkeen wat vrugte dra, snoei hy reg sodat dit nog meer vrugte kan dra. Julle is al reeds reg gesnoei deur die woorde wat ek vir julle gesê het. Hebreërs 12 vers 11. Wanneer ons getug word, lyk die tug op daardie oomblik nie na iets om oor bly te wees nie, maar om oor te huil. Later lewer dit egter vir die wat daardeur gevorm is, 'n goeie vrug, vrede omdat hulle gehoorsaam is aan die wil van God. In Efesiërs 4 vers 22 tot 24 lees ons: Hou dan op om te lewe soos julle vroeër gelewe het. Breek met die ou sondige mens in julle wat deur sondige begeertes verteer word. Julle gees en gedagtes moet nuut word. Lewe as nuwe mense wat as die beeld van God geskep is. Lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig. Dis winter en die plante en bome moet gaan rus. Dis ook van volgende maand af groot snoeityd hier in die diep winter. Wingerdlote wat so goed vrug gedra het, word radikaal teruggesnoei. Dieselfde geld vir baie struike soos rose. Hoewel dit verkeerd mag voel vir 'n oningeligte persoon, is dit die regte ding om te doen. Sonder snoeiwerk, soms radikale snoeiwerk, verhard die plant. Snoei lei juis tot uitgroei van nuwe lewe, nuwe jong takke, nuwe lote, blare, blomme en vrugte. Ek sien dat appel- en perskebome selfs nie eers meer as bome in natuurlike vorm gesnoei word nie, maar aan rankstellasies. Sodoende word die vrug meer blootgestel aan die son, wat selfs beter vrugte oplewer. Jesus sê in Johannes 15, ons moet telkens reggesnoei word, om in die nuwe seisoen van ons lewens weer en selfs meer vrugte te kan dra. Snoeiwerk aan ons is noodsaaklik vir geestelike groei, al is dit dikwels pynlik. Die wilde sondelote moet uitgesnoei word, deur prosesse van bekering en nuwe begin, soms selfs deur prosesse van skade en skande heen. Die Heilige Gees oortuig ons van sonde en werk dan berou en bekering en nuwe lewe in ons. Baie van ons tradisies moet ook van tyd tot tyd uitgesnoei word, sodat daar plek gemaak kan word vir nuwe lewensmoontlikhede in nuwe tye en omstandighede. God gebruik sy woorde van nuwe wysheid en teregwysing om ons terug te snoei en harde dooie lote af te sny. Soms gebruik hy tugtiging, soms beproewende omstandighede. Deur sy Gees deel hy ook die gawe van vermaaning uit, waarmee ons as gelowiges mekaar moet regsnoei en help tot bekering en nuwe lewe. Dis anders as raas en dreig en beledig. Vermaaning as gawe is om die regte woorde op die regte tyd, op die regte manier te gebruik, om mense te help tot nuwe lewe. Die geestelike gawe van vermaaning help om die sonde en onbruikbare uit te sny, af te lê en weer nuut en sterk te begin groei, om aan die einde selfs meer vrug te dra tot God se eer. Kom ons bid saam. Dankie Here dat U ons genadig is in Christus, dat U ons nie verwerp omdat ons sukkel in die sonde en vrugtelose praktyke nie. Dankie dat U eerder soos 'n goeie boer wat sy plante liefhet met ons werk, al is dit snoeiwerk wat seermaak. Laat ons groei en selfs geestelik groter word, om weer en selfs meer en meer vrug te dra. Amen.
Dankie vir die week saam met jou as koninkryksboom. Dit was 'n voorreg.